Goeiedag, ek is Raadslid Dirk Wessels van die George Municipaliteit. Om die verspreiding van COVID-19 op te slaan, is dit noodzakelijk dat ons allemaal die reëls en regulaties gehoorzaam, soos aangekondigd door president Cyril Ramaphosa. Laat ons nie hierdie reëls buig om onszelf te pas nie, maar kom ons denk aan ons families, ons vrienden, ons collega's en die brede gemeenskap. Kom ons maak nationale veiligheid ons eerste prioriteit, dier nie in publieke areas te oefen nie. Hierdie sluit in die stap van honde, draf, fietsry en hardloop in woude en berge. Kom ons vermy sosiale geleenthede by vriende en kom ons verlaat slegs ons wonings indien absoluut nodig. Let asseblief daarop dat alle publieke areas gesluit is vir die volle 21 dae. Ons pleidooi is dat ons allemaal die reëls gehoorzaam vir die volgende 21 dae van afsondering. Deur te isoleer, vermag ons baie meer.